Цифри во нишото бројки. Не смекам што им говорят, а се реди да. Бројки? Шки е бројки? Ба четвърти. Кори шки е? Ба. Die Verhaal van Pippi Kreer is vastgevat in 'n nuwe boek. Dit is geskryf deur die gesoute joernalis Colleen Nudee. My biggest challenge with this book was to tell a story in a way that people will pick it up and realize there's something here that I haven't read before. And also to give an intro that will really draw the readers in. Maar in hierdie boek is daar ook mense agter die skerms wie se verhaal nog nooit vertel is nie, soos die narkotiseerders. Wat in 6 maande 50 keer vir Pippi narkose moes gee. Pippi se ma, Anneke Kreer, en Pippi self was ook vandag hier. En ons het hulle gevra hoe ver het haar lewe die afgelope 2 maande verander. Sy voel nie eina nie. So dit maak haar half ek sê mos sy is my klein pitbull. Sy is te sterk, so in sekere dele van haar lyf is sy so sterk, so dan kom die ander goedjies nie reg nie. So dit frustreer haar verskriklik baie. En vertel ons van die pop, Dr. Mia die kop. Iemand uit Durban het dit vir my gesê dat ek grondig op 'n doodledol maak, dat sy eendag self daar kan skryf. En ek het vir hulle gesê, wel, ek het nie iets spesifiek wat ek soek nie. Toe kry ons die Dr. Mia en die pop moet eet en bad en slaap en aantrek. Dis hy gaan my vermoor, want hy tot die doek aan. As hy. Pippi, is dit myne oom Mia? Is dit myne oom Mia? Is myne oom Mia?